Môre vriende, dis Eloise Simon, 5 minute met Eloise Simon op die 26ste Julie 2026. Baie welkom. Ek gesels graag met jou uit Psalm 12 vandag. Heilige Gees het my weer na die psalms toe geneem. En dit gaan oor leuns wat heers onder die mense en dat God waarheid is. Nou ek gaan die eerste 5 verse net gou vir julle vinnig opsom. Dit gaan oor die mensdom wat daar geen vroomhede meer is nie, want die getroues het verdwyn. Die mensdom praat leuns, die een met die ander, met vleiende lippe spreek hulle dubbelhartig. Hulle sal nou sê, oeh, maar jy lyk so pragtig, en as jy opstaan en badkamer toe gaan, dan tjie hulle eers gou oor jou, en as jy terugkom en jy sit, en die ander een staan op en gaan badkamer toe, en dan tjie hulle eers weer oor haar ook, so jy weet wat ek bedoel, nee. Maar dan mag die Here al die vleiende lippe uitroei, die tong wat so groot praat, dis Dawid se gebed, Here roei hulle uit, die groot praters, hulle wat sê, met ons tong is ons sterk, ons lippe is met ons, wie is Heer oor ons? God kan 'n skindertong en 'n dubbelhartige tong en 'n vleiende tong, hy kan dit nie uitstaan nie, dit maak hom ongelukkig. Nou alright, nou gaan ek vir jou terugwerk van vers 8 na vers 6 toe. Luister nou wat is Vader se oplossing hierso. Nou sê Dawid, o U, o Here, sal hulle bewaar. U sal ons bewaar van hierdie geslag vir ewig. Wie is ons? Wie is die ons van wie hy praat? Ek en jy wat in Jesus Christus glo, wat probeer om die regte pad te loop. Ons is die laaste geslag voor die ewigheid begin. Vers 7. Die woorde van die Here is rein woorde. So hy wil hê ons moet rein woorde spreek. Rein soos silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes, in die aarde gesuiwer 7-maal. Dis hoe Vader wil hê, dis die verhouding wat hy met ons wil hê. En hoe meer ons die woord lees, en hoe meer ons die woord praat, en hoe meer ons gedagtes, hy sê, bedink die dinge van die hemel, dis hoe jy jouself louter, want ek sing in daai een liedjie van my, Jesus when you speak, it's pure silver. As Jesus praat, kom daar suiwer silwer uit sy mond uit, onder die aarde gesuiwer 7-maal. En dan vers 6 sê, oor die verdrukking van die ellendiges, oor die gesug van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel, wat daarna smag. Nou die wat nou, die laaste era waarin ons nou is, ly onder hierdie tipe vroomheid wat daar nie meer is nie, en die leuns, en die vleiende lippe, die dubbelhartigheid, en die groot pratery en goed. Die Here sê, ek gaan nou, die wat verdruk word, en die wat ellendig is, en die wat sug in behoeftigheid, ek sal nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom vir jou en vir my in veiligheid stel wat daarna smag. Smag jy na die veiligheid van die Here jou God? Dan lees jy vir my Psalm 12 vers 6, oor en oor, tot jy hom kan uit jou kop uit sê, oor die verdrukking van die ellendiges, oor die gesug van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Smag jy om soos in gister se boodskap onder die vleuels van God beskerm te word? Is dit jou smagting om te kan hoor, U o Here sal my bewaar, U sal my bewaar van hierdie geslag vir ewig, hierdie leenaar geslag, hierdie dubbelhartige geslag, hierdie skinder vleiende lippe geslag. Die woorde van die Here is rein. Jy sê dit vir hom. Ek weet as u praat, Jesus, is dit suiwer, rein silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes in die aarde gesuiwer 7-maal. Tot volgende keer. Stay blessed.